Advertensies is groot in die wêreld. Ons almal weet dit. Een van die baie bekende handelsmerke is die Regmerkie. Hier agter my in Efese waar ons staan, sien jy die godin Nike. Dit is eintlik haar handelsmerk wat gebruik is om oorwinning uit te druk in die antieke wêreld. Vir jou en my is die oorwinning klaar behaal. Oorwinning het 'n naam, Jesus Christus. Hy het aan die kruis gewen. Paulus vertel vir ons in Kolossense 2 vers 15 dat God die magte reeds aan die kruis finaal verslaan het, bedoelende dat hulle lot vir ewig verseël is. Paulus skryf vir die Romeine in Romeine 8, ons is meer as oorwinnaars, ons is superoorwinnaars, omdat Jesus vir ons gewen het. Al dra ons sekere tekkies, gaan dit ons nie noodwendig laat wen nie, maar wanneer Jesus in ons lewe is en wanneer ons hom volg, deel ons reeds in 'n superoorwinning, is ons deel van daardie mense wat weet ons name is geskryf in die boek van die lewe. Wat 'n vreugde om deel te wees van 'n wenspan.